Die Buffelbul van Inyati-Kulu. Ek sit vandag vir julle die skakel na die volledige podcast hier op aan die einde van die skerm van hierdie praatjie en dan vir die WhatsApp groep sal ek die skakel aanstuur. Terwille van ons luistervriende, hier op die YouTube kanaal Afrikaanse Liefdesverhale en Stories #audioboeke wat dalk sekere episodes gemis het, maar ook vir die WhatsApp groep gaan ek die skakel na die Buffelbul van Inyati-Kulu vandag hier plaas, soos reeds gesê. Luister gerus oor die naweek en maandag as jy dalk episodes gemis het en kom op datum. Daarna sal ek die volgende hoofstukke soos wat dit bygeskryf word ook vir die WhatsApp groep aanstuur as julle dit daar wil ontvang. Sit 'n duim op as jy daarvan sal hou. Maar hier is 'n bietjie agtergrond oor die Buffelbul van Inyati-Kulu. Luca Willemse is 'n wildlife veearts wat in diens van 'n natuurbewaringsorganisasie werk. Die salaris daar is maar min, maar in sy vrye tyd leef hy sy passie uit. Hy en Dirk van Elst is besig om 'n buffelkudde tot stand te bring vir die maak van mozzarella kaas, as ook vir die teel van skoon buffels om te verkoop. Back enclosure en korridor siektevry. Dan plaas hulle dit terug in die natuur en ook op plase waar mense van ekotoerisme en boerdery met buffels leef. Luca was in baie van ons vorige boeke, maar hy is 'n regte los lid met 'n bietjie van 'n los lat, as jy dit so wil beskryf. Intussen verlaat Dirk van Elst se dogter die land waarheen sy saam met haar oumale geëmigreer het, Australië, en sy keer terug na Suid-Afrika. Sy begin hier 'n YouTube kanaal en beskou alles wat Luca doen as redelik vermaaklik en videomateriaal. Daarom word hy ook 'n hoofster en speler op haar kanaal. Aanvanklik weet Luca nie dat sy Dirk se dogter is nie. Sy noem dan die man op sy naam. En Luca is 'n bietjie jaloers omdat Dirk hierdie magic klein vroumensie vir homself aangekeer het. Waar het die man aan haar gekom? Maar dit maak dat sy buite sy bereik is, want vennote krap mos nie in mekaar se slaai nie. Die dag toe hy uitvind dat Larry Dirk se dogter is, besef hy dat dit selfs nog erger is. Dit maak waarskynlik van haar die man se erfgenaam, en as hy nou inspring en vlek sleep, sal almal glo dit gaan oor die halsband en nie oor die hondjie nie. So sy bly off the limits vir hom. Hy sal sy hart en sy lyf op hok moet hou. Maar vir hoe lank? En het Larry nie ook 'n sê in die saak nie? Sy is onmiddellik gefassineer en gek oor die groot veearts, daardie buffelbul van Inyati-Kulu. So hier is die skakels na die eerste episodes, die volle podcast sover. Luister gratis, en as jy graag die volgende episodes op ons WhatsApp groep wil luister, gooi vir ons 'n duim op daar. Dan net weer, as jy deel is van ons WhatsApp groep en jou foon raak vol, maak asseblief skoon en haal af. Haal dit af vir almal, want later sal die sekere van die stories weer by jou verbykom. Verder is jy ook welkom om die skakels van 'n storie wat jy geniet het aan te stuur na ander mense wat dalk ook graag wil luister, dalk moet luister, hulle kan nie sien nie. Hulle lê dalk na 'n operasie. Hulle ry dalk lang pad en dan kan hulle op die Bluetooth van die kar luister. Ons WhatsApp groep se nommer net weer 0665 865 787 0665 865 787. Wat jy doen is jy stuur jou naam en die woord audioboeke na daardie nommer. Dit is my nommer, Adele Botha, my getroude van. Ek sit dit vir jou op.